Kom ons gesels oor waardig lewe deur goeie werk. Soms verskyn daar op my Facebook artikels wat temas wys van onder andere The Good Things Guide. Nou dit is 'n platform wat daagliks inspirerende stories deel van gewone Suid-Afrikaners, maar wat buitengewone goed doen. Soos 'n onderwyser wat uit sy eie sak uit kos sal koop vir die kinders, of sy dan. 'n Gemeenskap wat saam staan na 'n brand. 'n Entrepreneur wat werk skep in 'n township. Algemene dade van omgee. Gewone goeie goed, maar wat buitengewoon in daardie konteks is. So is daar ander platforms wat ook so iets doen. Nou in 'n media wêreld wat gewoonlik dink slegte en skokkende nuus verkoop, is hierdie een van die pogings wat 'n mens laat goed voel en hoop gee vir ons land. Gewone mense wat net iets doen om die lewe van ander mense te verbeter. En jy sal ook baie voorbeelde uit jou eie gemeenskap kan noem. Ek wil maar glo dat 90% van ons land se mense probeer regtig goed doen vir mekaar, wil gesels of omgee vir mekaar, maar ongelukkig polariseer kriminele en politici en trek die aandag van die media, of die media wil deur dit bloot te stel of op die hemel die aandag van ons almal trek en ons laat dink ons land se mense is nie goed vir mekaar nie. En dis net gewoon nie waar nie. Paulus bid al destyds dat gelowiges God se wil sal volg, sodat kan gebeur wat in Kolossense 1 vers 10 staan, naamlik sodat julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Nou as almal tot eer van God lewe deur goeie werke te doen en al hoe meer van God self leer en aanleer, dan moet ons wêreld mos 'n beter plek word wat al hoe meer omgee vir mekaar. Shawn Achor se navorsing toon dat die viering van inkrementele vordering, soos 'n klein vriendelike daad, mense se algemene welstand verhoog deur sosiale bande te versterk. Dit stel nog bovendien in ons dopamien vry, een van die sogenaamde goedvoelhormone, wat plesier, tevredenheid en motivering gee, en dit moedig op sy beurt jou weer aan om die gedrag te herhaal. So, doen vandag iets goeds, al is dit klein, tot God se eer. Jy en jou gemeenskap sal daarby baat. Leef geïnspireerd.